Hallo julle, dis weer tyd vir genesing uit die hart. Baie welkom aan elkeen van julle wat die tyd uitkoop om hierdie week saam te kuier en te leer. Ons gaan voort met die reeks oor die emosionele wonde. Ons het al die vrees hanteer en die onvergewingsgesindheid, wonde van verwerping. Dis seer wonde en ons moet genees daarvan. So ons gaan 'n bietjie vandag en hierdie week fokus op daai emosies, die kneusplekke van Satan se emosies. Want ons word gewond, ons sielste mensie is gewond en ons moet gesond word in ons siel sodat ons liggaam gesond kan wees en ons gesonde verhouding met die Heilige Gees kan hê. Ons het nou die naweek van kruisiging gevier en dis nou al 'n week verby en ons gaan nou in met die 40 dae van wanneer die uitstorting van die Heilige Gees is. So ons moet besef hoe belangrik is dit dat die Heilige Gees in ons lewens moet wees. En ons moet ons sielste mensie oopmaak sodat die Heilige Gees in hom kan werk. En waar sit daai sielste mensie? Dit sit in ons verstand, in ons denke, in ons vermoë, in ons besluite en ons wil. En dis waar Satan inkom om ons sielste mensie te vernietig. Satan kom sit ons in emosionele tronke wat ons nie kan uitkom nie. So kom ons fokus daarop om te kyk, wat kan Heilige Gees vir jou doen? Jou primêre doel hier op aarde is om jou geeste mensie oop te maak vir volle genesing. So mense, kom ons raak net stil. Hemelse Vader, baie dankie vir die geleentheid dat ons net bietjie kan leer oor die kneusplekke van Satan. Liewe Here, ons lewe in 'n wêreld wat woes is, Vader, en wreed. Mense kom en kraak af. Mense kom breek ons sielste mensie af, Vader. Maar ons vra dat U vir ons daai genesing sal gee. En dit is vergifnis, dat ons kan vryspreek en nie sal bitter raak nie. Liewe Here, gaan met ons deur hierdie tyd wat ons nou gaan werk met die kneusplekke. Vader, ons vra Heilige Gees se teenwoordigheid om saam met ons deur dit te gaan, vloei deur ons Vader en genees. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. So julle, die kneusplekke van Satan is 'n baie seer ding. En ons het 'n wil, gaan ons dit toelaat of gaan ons net dit vashou en nie ontslae raak van ons seer nie. So emosies is waar Satan met ons werk, is in ons emosies. Ons hou vas aan hartseer, ons hou vas aan seer, of die Here kan kom en daai emosie van hartseer kan hy vervang in vreugde. Maar is ons keuse en ons wil. Kom ons kyk bietjie vandag na gees, siel en liggaam. Hoe moet ons gesond word? Hoe kan ons siel gesond word? Hoe kan ons liggaam gesond word? En ons gees moet sterk word. So ons begin nou met die mees sensitiewe area in hierdie kursus van die emosionele wonde. Elke wond moet hanteer word, uitgekap word, tot dat ons oorwinnaars in Christus kan wees. Ons is oorwinnaars in Christus, want dis ons keuse. Het jy al jou identiteit ontdek in Christus? As jy jou identiteit in Christus ontdek het, dan dra ons vrug. En dit is baie belangrik. Wanneer ons gesond word, kan ons vrug dra en ons kan die ligdraers wees van hierdie wêreld. Ons hoef nie deel te wees van 'n gebroke wêreld nie. Ons hoef nie gelabel te word in 'n gebroke wêreld om te sê, ek het depressie, ag ek is verwerp, ek het vrees. Nee,
ons moet strewe na 'n oorwinnaar in Christus. En al hoe ons dit kan doen, is as ons 'n bietjie deelneem aan die kursusse wat ons aanbied, en om te kyk hoe ontslae kan jy raak van dit. So hierdie kursusse, die area van ons emosies. Die hoofdoel van Satan is om elke persoon seer te maak, wat in hierdie wêreld gebore word om hom te kneus. So jy's gebore om seer gemaak te word, maar dit is hoe ons dit hanteer. Dit is baie belangrik. Hierdie kneusings bied aan die vyand 'n plek. Dit gee die vyand 'n plek in die persoon se lewe om sy afbreekende werk uit te voer. So as jy gaan toelaat dat hierdie wêreld jou aanhou kneus, gaan jy 'n gebroke siel hê, en dit vat tyd. Onskuldige kinders wat 'n teiken is vir die vyand, dinge wat gebeur, molestering, verkrachting, dit is ook deel van Satan se kneusplekke. Dwarsdeur hul lewens is 'n nood werklik vry. Ons kom nooit vry nie, om die mens te wees wat God bedoel het, hulle moet wees nie. As jy gaan aanhou aan jou seerplekkies en hulle gaan koester, gaan jy nooit oor Satan se kneusplek kom nie, die dinge gebeur. Ons moet vrykom, ons moet kies om vry te kom. Ons moet vrykom van vrese, onsekerhede, bitterheid, verwerping, 'n vermoë om gesonde verhoudings te bou, ensovoorts, bewys dit. Die oppressie van die vyand sal daar bly, totdat die werke, die leuns, die gees van leuns van die vyand ontbloot en losgemaak word. Om te kan lewe moet mens in staat wees om geestelik en emosioneel te herstel. Dis 'n keuse. Jesus Christus, wie dieselfde is, gister, vandag en vir ewig, het gekom om die werke van die vyand te vernietig en om die gevangenes vry te maak wat so gekneus en gebroke is van hart. So, ons is 'n bediening, genesing uit die hart. Dis 'n baie delikate bediening, is landwyd aanlyn. Jy kan uit die gemak van jou huis betrokke raak. Ons het kursusse, ons het Bybelstudies. Maak kontak met my. Stuur jou nommer in die inbox en ek maak kontak. Mense, ons is nie gemaak om alleen te sukkel nie, ons moet hande vat. Ons is een liggaam wat moet funksioneer. Ons het nou binnekort die 8ste en 9de Mei 'n lekker kamp by die NG Kerkterrein by Pongola. Daar is kamers beskikbaar, daar's beddens, daar's badkamers. Kom, koop die tyd uit saam Jesus. Ons nooi spesiale sprekers om vir julle getuienis te kom lewer, dat daar genesing is, wonderwerke wat gebeur het. Mense moet dit nie uitmis nie. Koop die tyd uit. As jy nie die fondse het nie, moenie skaam wees nie. Moenie laat hierdie tyd verbygaan en jou genesing wag. Kom, laat Heilige Gees jou restoreer. Dat hy vir jou 'n nuwe identiteit in Christus kan gee. Dis belangrik. As ons iets vir die gemeenskap beplan om te doen, is dit nie uit ons eie vlees nie. Dis die Here wat dit reël. En hy daag op, Heilige Gees is daar. So moenie teen 'n mens vaskyk nie. Kom en kom beweeg in die Heilige Gees in, en kom dat hy jou kom bedien. Hy wil so graag. Jy moet net daai keuse maak. Lukas 4 vers 18. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie van die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbruisel is van hart is te genees. Hy het Jesus gestuur, hy het die Heilige Gees agtergelaat. Ons gaan dit binnekort vier. Sonder Heilige Gees is ons niks. Ons vlees moet sterf, sodat ons geesmens kan opstaan. Dis baie belangrik. Ons moet toelaat dat Heilige Gees werk.
Jesaja 61, 1-4 sê die Gees van die Here, Here is op my, omdat die Here my gesalf het om 'n blye boodskap te bring, om die ontmoediges, hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep en vir die geboeies opening van die gevangenes, om uit te roep 'n jaar van die welbehae van die Here en 'n dag van die wraak wat ons God om al die treuriges te troos, om vir die treuriges in Sion te beskik dat aan hulle gegee word sieraad vir as vreugdesolie treurigheid en 'n gewand van lof vir 'n verslae sodat hulle genoem kan word vredemakers, geregtigheid, 'n planting van die Here tot sy verheerliking. En hulle sal die ou pleinhope bou, die verwoeste plekke uit vroeë dae weer oprig en die verwoeste stede weer nuut maak, wat woes was van geslag tot geslag. Sjoe julle, sieraad vir geas, vreugdesolie vir treuriges. Kom ons kom vry, kom ons maak daai kettinge bietjie los hierdie week. Hierdie week moet ons regtig fokus om ontslae te raak van daai kneusplekke van Satan. Ons moet nie toelaat dat dit enige iets 'n impak in jou lewe het nie. Kom vry, maak 'n keuse. Die mens as 'n emosionele wese kan gekneus word. Die voorneme van Satan is om te kneus. Dis sy werk om ons 'n bietjie terug te gooi, om ons te oordeel, om ons te verniel. Deur die toedien van diep wonde kan Satan 'n grondgebied bekom, nie slegs deur sonde nie, en hy kan daardeur oppressie, verwarring en beheer oor die persoon bring deur hierdie emosionele kneusplekke. Julle, die vyand kom en hy manipuleer vir jou. Hy wil jou hou in daai kettinge, in daai hok. Hou hy vir jou, want hy wil nie hê jy moet vrykom nie. Hy wil jou glo. Jou lewe kan nie beter as net daai hulpeloosheid nie. Die voorneme van die kneusing van Satan staan in Johannes 10 vers 10. Is om ons te bring tot op 'n plek waar ons nie 'n behoorlike verhouding met enige iemand kan hê nie. Om ons af te skei en te vernietig. Ja, die vyand sê vir jou, hy kom steel by jou. Hy sê vir jou, breek op met hierdie verhouding, want hy weet daar's 'n groter plan. Johannes 10 vers 10 sê vir ons, die vyand kom om te verwoes, te steel waar hy kan. Gaan lees dit en besef net die waarheid daarvan. Ons diepe probleme lê in verhoudings. Die vyand kom om verhoudings op te breek. Ons het nie meer langer die vermoë om te kommunikeer of liefde te gee nie. Ons is gevul met skuldgevoelens, trots, veroordeling, verwerping, onsekerheid en verlatenheid. Dis hoe die vyand kom, hy verlaat, hy wil opbreek, hy wil daai skeuring gee. Nie een van die bogenoemde is 'n bestanddeel vir 'n verhouding nie. Dit is wat Satan kom doen. En hy maak vir jou so bitter. Ja, daar gebeur dinge, maar Jesus Christus het vir ons aan die kruis gesterf vir vergifnis, vir vrylating, vir loslaat uit daai gevangenis wat ons vashou, daai bitterheid, daai trots. Trots kan ons nêrens bring nie. Ons kan nie in ons bediening voortleef as ons trots het nie, om nie te kan vergewe en vryspreek. Gaan sê jammer, waar jy dalk 'n verhouding verwoes het. Mense, ons moet doen
wat die Here vir ons vra. Dit is soms nie lekker nie, maar as jy jou kant gebring het, en jy het gejammer gesê, mense se harte wil nie versag nie, dan kan ons net aanhou bid en die Here vertrou. Dis al wat ons kan doen. Die Heilige Gees alleen moet werk. Be still and know God. Die diepste probleme is 'n gevolg van dinge wat in die kinderjare ervaar is. Dis wat ons vashou, is ons wonde in die verlede. En dit is waar ons moet toelaat dat Jesus jou genees. As jy nog vasgevang is in jou kinderdae se pyn, daai binnekind, mense maak 'n keuse en kom vry. Dit is daai kinderjare wat jy ervaar het, sowel as die dinge wat alleen verduur moes word, maar kinders uit stabiele huishoudings kan baie negatiewe dinge verduur en steeds redelik vry wees op 'n emosionele gebied. Het jy gesond geword van jou kinderdae wonde? 'n Stabiele ouer-kind verhouding en 'n goeie vaderbeeld is kragtige wapens teen Satan se aanslae. Verstaan? Word gesond van jou kinderdae. Moenie laat trots jou terughou nie. Jesus is genees. Jesaja 53, gaan lees dit gerus. Vers 5 en vers 10 is baie belangrik. Jesus is ook genees, nes jy vandag. Maar hy is ten volle genees. Hy het toegelaat dat God hom restoreer en transformeer. En dit is waarheen ons toe moet strewe. Daai genesing, laat die lig uit jou oë kan kom. En die pyn kan verdwyn. Maar net Heilige Gees kan jou help as jy hom gaan toelaat. Verraai is Jesus deur 'n nabye vriend Judas. Hy's verwerp, vals beskuldig, hy's gehaat en verlaat. Hoor julle daar, dis 'n werklikheid, Jesus is verwerp, net soos ons vandag. As jy 'n volgeling is vir Jesus, moet jy weet jy gaan ook verwerp word. Jesus het gekom met fisiese en emosionele genesing vir ons. Hy het dit vir ons gedoen. Kneesplekke van Satan het hy kom herstel, maar die wêreld bring dit in. Kneesplekke vir Satan kom in deur egskeiding. Dit is wat gebeur. 'n Gebroke ouerverhouding, onsekerheid en verwerping. Die sekuriteit van 'n kind word gebou op die vader-moeder verhouding. Wanneer dit weggeneem word, word die kind se sekuriteit verwyder. Verstaan julle hoe belangrik is daai sekuriteit? As daar nie 'n ma en dogter verhouding is nie, is daar nie 'n sekuriteit nie. As jy nie 'n vaderlike verhouding het met jou Abba Vader daarbo nie, word alles gesteel deur die Satan. Dogter en vader verhouding is net so belangrik. Mense, as jy nie 'n verhouding met jou pa gehad het nie, kan jy nie verhouding met vader hê nie. So, werk daaraan mense. Dit is so belangrik, die gevolge daarvan. Dan die simptome, vrees kom in. En vrees kom steel jou gesondheid. Onsekerheid kom in. Dit kom steel jou geloof. Angstigheid kom in. Dit steel jou geloof, jou vreugde, jou vrede. Dan kom depressie in, daai nare siekte. En dit kom steel jou vreugde. Die onttrekking, daai isolasie kom in, leef in 'n fantasie wêreld. Mense, dis 'n werklikheid, mense gaan en dagdroom. Die hele dag, hulle scroll deur Facebook en raak fisies en emosioneel siek. Baie simptome kom deur verwerping. Mense gaan soek vriende op platforms en dit is hartseer stories en gevolge. Gevolge is 'n ding. Dis 'n baie hartseer ding en dit is die emosie wat inkom en dis Satan se wonde wat dit veroorsaak. So mense, asseblief, moenie daarheen beweeg nie. Onregverdige behandeling
Die mens word gebou op 'n basis van regverdiging. Ons het 'n begrip van reg en verkeerd. Dit wil sê van regverdigheid. Onregverdige behandeling doen iets aan 'n mens wat demone toelaat om sy siel binne te dring. Hoor mooi wat ek sê. As iemand jou onregverdig behandel, kom die demone en hulle laat toe dat dit jou wond binne jou. En wat is daai demone? Dis die bitterheid. Dit is die kinderdae wonde wat maak dat dit kos kry en dan is dit soos 'n veldbrand. So dis baie belangrik. En wat is nou die gevolge daarvan? Ek gaan net weer dit gee, dat jy mooi kan hoor. Die mens word gebou op 'n basis van regverdigheid. Ons het 'n begrip van reg en verkeerd. So, dit wil sê van regverdigheid. Onregverdige behandeling doen iets aan 'n mens wat demone toelaat om sy siel binne te dring. Nou ja, hoekom sê ek so? Gevolge, woede, haat, bitterheid. Nou is jy onregverdig behandel, nou kom die bitterheid in daarvan, want jy's lig geraak. Die simptome daarvan is woede. Woede-uitbarsings, vyandigheid, mislukkings, passiwiteit, wraaksugtigheid, weer wraak. Verstaan julle, dit sit ons in daai geestelike tronke en ons kan nie daar uitkom nie, want ons is gewond. Selfbejammering kom in. Seksuele misbruik, veral in die bloedskandes, is ook baie hartseer. Dit gebeur. Mense, dit is 'n baie hartseer ding in hierdie wêreld, by dogters. Gevolge, skuld, veroordeling, skaamte, kan nie haar na liggaam kyk nie, omdat dit nou 'n bron van skaamte is. Kan nie 'n verhouding met haar vader bou nie, indien hy haar misbruik het. So ons kry dit in elke dorp. Mense, dit raak regtig waar 'n krisis vir hierdie wêreld. Ons leef in 'n siek wêreld. So daai seksuele misbruik, dis 'n wond waar Satan jou gekneus het. So in 'n latere lewe sal of seksueel baie aktief wees, jy gaan kinders gaan molesteer, of jy gaan kies om gesond te word, 'n gees van 'n welis sal inkom, of sy sal seksueel koud wees en mans vrees. Gevoelens van skaamte sal sterk wees, dat sy nie in staat sal wees om 'n normale huweliksverhouding uit te voer nie. So dis belangrik dat jy hulp kry. Kry daai genesing, voor jy skade gaan rig aan iemand en later met spyt en skaamte en skuldgevoelens saam gaan leef. Mense, ons moet gesond word. Seuns wat gemolesteer word, dis waar die homoseksualiteit inkom. Maak 'n deur oop vir 'n gees van perfeksiteit. Sy emosie is gedraai deur hierdie ervaring en demoniese besitting het plaasgevind. So homoseksualiteit kom in deur daai wonde, seksuele wonde. Die simptome emosioneel nie in staat om tred te hou nie, dan kom die selfhaat in en kry daai genesing voor daai selfhaat inkom. Kry daai genesing betyds. Dis nooit te laat nie. Geweld. Die gevolge daarvan is vrees, aanvalle, fobies, kompulsiewe gedrag. Die simptome, die onttrekking, die hardheid, die woede, geweld, uitbarsings, teruggetrokkenheid kom as gevolg van daai kneusplekke van Satan. Woorde wat uitgespreek is. Jy is nie soos jou pa of ma nie. Jy glo hierdie leuen en probeer nie meer verbeter nie. Mense, daai gees van leuns
kan jou lewe vernietig. Want jy's waardig, jy's geheilig, jy's gereinig. Laat toe dat God jou vergewe. Vergewe jouself. Dit is so belangrik. Die gevolge is die vloek op die kind, die simptome kom in, depressie. Mense, daai sluimerde gees, depressie kom sluimer. Hy kom soos 'n dief in die nag. Ons moet dit nie toelaat nie. Die gedragspatrone word deur kneusplekke gevorm. So jou gedrag vorm daai kneusplek. Baie belangrik. Kom ons kyk. As gevolg van 'n emosionele kneusplek bou geweldige druk op. Die wil word 'n deksel wat hierdie druk afforceer en dit onderdruk. So, kom ons kyk na die bewussyn. Die bewussyn, die wil en die onderbewussyn. So die onderbewuste is daar waar jou trauma gaan lê. In jou sielsdimensie, by jou onderbewuste. So herinneringe en emosies word hier gebêre. Jy gaan bære dit weg en jy hanteer dit nooit nie, tot dit eendag getrigger word en jy besef op jou ou dag, ek het my seer so diep weggebêre en dit manifesteer uit woede, wraak, bitterheid. Kom ons word gesond. Die persoon word onderbeheerbaar in sy emosies en een dag op die volgende dag af. So, daar kom depressie in, jy's een dag hoog, een dag laag en ons moet nie daar kom nie. Dis hoekom genesing so belangrik is. Die innerlike genesing is so belangrik. Emosioneel baie onstabiel in die wil. Opbou funksioneer soos by passiwiteit sal 'n groot uitbarsing plaasvind. So mense, as ons nie ons wonde hanteer nie, gaan die uitbarsings kom. Jy gaan opbou en dan een dag ontplof dit net. Dis hoekom kommunikasie so belangrik is. Hoekom verhoudings verbrokkel is ons kommunikeer nie. Ons sê nie ek is uitgebrand, gee my 'n breek nie, verstaan? Of praat oor jou pyn. Sê as iemand iets gedoen het wat jou te nagekom het. Kommunikasie vorm heling. So dit vorm daai genesing, dit vorm regtig waar net 'n gesonde verhouding. Daar kan 'n groot emosionele chaos veroorsaak word deur gedagtes wat demonies beheer word. Want die vyand kom in, 'n blokkade in die verstand, veroorsaak 'n blokkade in die gees. Hoor julle, daar kom dit nou in, blokkades van gees, woede, haat ensovoorts. 'n Passiewe verstand verloor alle beheer. Verstaan? Wanneer die wil nie die emosies langer onderdruk of beheer nie, is jy nie meer in beheer nie. So sien julle, daar kom die vyand in, die verstand in, die emosie in. Dit is waar daai blokkade van vrees, woede, haat, bitterheid inkom. Gevolgtrekkings, kneusplekke van Satan word nou bindinge. Is jy gebind? Ons word deur bitterheid gebind aan die een wat ons gewond het en ons word ook gebind deurdat ons nie liefde gee of ontvang nie. Jesus het gekom om diegene wie gekneus is te bevry. Dis waarvoor Jesus gekom het. Dis waarvoor hy gekruisig is. So, laat toe, dat Jesus se bloed jou wonde genees. Dis waar ons moet uitkom. Kneusplekke van Satan kom in daai gedagtes, patrone in. Bindinge, oppressie, bloedskandes. Al daai goed kom in. Bewussyn, wil, onderbewussyn. Alles gaan lê so diep in die onderbewussyn. Herinneringe, emosies, pyn, 'n enkele of 'n aantal opeenvolgende ervarings.
onverwerkte trauma. Onverwerkte trauma gaan lê in die sielsdimensie en dit vernietig jou lewe. Dit vernietig verhoudings. Mense kies vandag om gesond te word. Laat Jesus jou bedien, net daar waar jy is. Moenie toelaat dat jou hart verhard nie. Laat daar haat en skaamte, minderwaardigheid inkom, vrees, welis, verwerping, verslawing van masturbasie. Moenie toelaat dat hierdie goed jou lewe oorneem nie. Kom vry van dit. Fisiese energie en die wilskrag word gebruik om hierdie herinneringe te onderdruk. So die pyn is voortdurend. Indien die wil verswak op hierdie punt te moeg word om te onderdruk, sal hierdie oppressie erger word. Dit is regtig waar, dit bou op soos 'n bom wat gaan ontplof. Jy word nie beheer en gemanipuleer deur wat die vyand in jou verstand projekteer. Byvoorbeeld gees, vrees, verwerping, skaamte, minderwaardigheid of wat ook al gekoppel is aan hierdie kneusing en oppressie. Jou wil is passief, moeg. Verstand werk die hele tyd. Jy skakel nie af nie, kan nie slaap nie. Mens moet op die Heilige Gees wag om jou te wys wat die oorspronge van daai wonde is wat nou die persoon vashou en wat die oorsaak daarvan is. Ons moet by die wortel uitkom, mense. Dis hoekom ons nou werk. Ons gaan 'n hele paar weke werk aan gewonde wonde. Is jy 'n gewonde soldaat? Verstaan? Ons moet ontslae raak van ons emosionele wonde wat Satan veroorsaak. Kom vry van die gees van leuns. Wat sê Satan? Spreek mense vry. Onthou, innerlike genesing en bevryding kan nie van mekaar geskei word nie. Dit is soos twee kante van dieselfde muntstuk. So elkeen het 'n doel. Toe die wond veroorsaak is, het demone binne gedring deur skok, oordraging ensovoorts. So wat is 'n demoon? Dit is die vyand wat in jou verstand werk. As jy woede het, dan manifesteer die demone in jou. Jy moet kan vrykom, jy moet deur inner healing gaan om vry te kom. En dit is 'n proses wat net vergifnis is. Ons leer vir julle net hoe om te vergewe en vry te spreek. Die herinneringe moet na die oppervlak kom met wat werklik gebeur het. En dan kan die demoniese struktuur ontlont word. Die krag van die leuen wat die persoon gebind het aan die verlede moet gebreek word. En die demone kan uitgewerk word in Jesus naam. Mense, ons moet dit uitdryf uit die mense se sielsdimensies uit, sodat hulle kan vrykom. Daar is 'n plek daarvoor. Vra die Here vir die geneesende salf van die wonde. Vra die Here om jou te genees. Net hy kan jou losmaak. Net hy kan jou salf. Jy kan daai anointing ontvang. Jy kan. Vat daai salwing en maak dit joune. Herstel jou persoonlikheid. Herstel dit. Word hernuwe in die gees. Herstel jou persoonlikheid. Laat Jesus toe om dit vir jou te doen nou, op hierdie oomblik. Jesaja 53 vers 3 en 4 sê, hy was verag deur die mense, hy was verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid. Ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg, hy was verag en ons het hom nie geag nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte, die het hy gedra, maar ons het hom
gehou vir een wat geplaag deur God, geslaan en verdruk was. So ons het hom verag en hy het alles vir ons gedoen. Mense, kies vandag om vry te kom. Gaan uit en gaan spreek vry. Gaan maak reg. Mense, ons moenie alleen sukkel nie. As jy iemand nodig het, weet julle, ons het 'n bedieningsspan waar 'n hele paar beraders reg sit, net om vir jou te help deur die proses. So maak nie saak in watter provinsie jy is nie, ons verwys jou na die regte intercessors. Kom vry hierdie week nog, vandag nog, hierdie minuut, hierdie oomblik. Dankie Hemelse Vader, dat ons vry kan kom van emosionele wonde wat ons vashou in die verlede. Satan se wonde wat ons wil dra, Vader, wat hy vir ons gee. En hy is die gees van leuen, hy is die Satan wat kom om te steel en te verwoes by ons. Hy kom verwoes ons identiteit. Liewe Here, herstel die persoonlikheid, kom herstel ons identiteit in Christus. Liewe Here, ek sê dankie, gaan met elke een hierdie week. Maak hulle toe onder die bloed van Jesus, Vader. Heilige Gees, daar waar hulle gaan slaap, hierdie week bedien hulle in hulle slaap, liewe Here. Geef hulle daai sieraad van as terug, liewe Here. Salf hulle in hulle slaap, liewe Here. Geef hulle vrede en vreugde, daar waar hulle vasgevang is, waar Satan hulle in geestelike hokke hou. Liewe Here, maak hulle vry, dat hulle kan uitgaan vlieg, soos 'n arend, met sy vlerke kan sprei. Ek sê dankie Jesus, vir dit wat U nou doen. In Jesus naam, amen. Gaan hierdie week uit en laat jou liggie skyn. Gaan en dra vrug waar jy kan, blom waar jy geplant is.